Ek weet nie alles van Schalk nie, maar ek dink wat belangrik is, weet ek. Ek weet hy hou nie van Afrikaans nie en ek weet hy hou van motorfietsse. En julle ook nou. Met sy heel eerste rally wat Schalk alleen gaan ry het, moes hy 'n deel deur 'n wildtuin ry en daar breek die motorfiets. En daar staan arme ou Schalkie verlore. Hy bel sy pa, sy ma, sy pa, sy ma, sy pa, sy ma en sê hulle moet hom kom kry. Maar wat hy nie weet nie, is dat sy pa moet wag tot almal klaar gery het voor hy in die wildtuin gedeelte kan inry om die arme kind te kom haal. Sy ma probeer hom rustig hou en sy sê vir hom, "Stuur vir ons 'n foto van waar jy is, dan kan pappa weet waar hy jou moet kry." En Schalk staan onder 'n boom en hy neem 'n stortvloed foto's van dieselfde boom van al die hoeke af met 'n WhatsApp by wat sê, "Pappa, hier is ek." Hoe sy pa moes weet waar die boom is, weet geen mens nie, maar Schalk, ons is baie bly jy het jou pad uitgevind. En ek hoop, Schalk, dat jy in die lewe altyd 'n boom sal vind waaronder jy kan skuil en dat jy jou pad sal terugvind na waar jy moet wees. Dames en here, Schalk Venter en Metgesel. Life's like a road that you travel on. There's one day here and the next day gone. Sometimes you bend, sometimes you stand, sometimes you turn your back to the wind. There's a world outside every darkened door where blues won't haunt you anymore. Where the brave are free.